is nou saam met Jaco hier so by Wildcoat. En hy gaan nou vir ons wys. Jaco, vertel ons 'n bietjie meer, wat het jy daarso? Hierdie is ons beestjen. Mense gebruik maar ons normaalweg om die ou sop mee te koop, om hy lekker werk in die binnenkant red, lekker bees. So, hy werk net vir jou sop hoe koop by ons koop. Dan kry jy nou vir jou gewone kookvleis, kan jy of jou kort rib of jou chuck gebruik, wat ook baie lekker braai. Dan hierso is dit jou lamskenkels, jy kan dit lamshanks ook noem as jy hom deel wil hê en in die oorbak soos jou lamsbout. En dan kom jy by jou varkskenkels, wat ook jy ook as shank kan gebruik word, hulle noem hom icebine as jy hom deel bak in die oond, jy kan hom gerook kry ook hier so by ons. Ok. En ja, dan sit maar ons normaalweg ons gewone park, lekker park, rasje vlees wat bietjie dik gesny is. Lekker park, hy braai baie lekker. En dan gewoonlik sit ons dun park rasje in die rakke hier by ons, wat gespice is en alles wat net so lekker is vir ons braai. Ah, okay. Ons gaan gou basies shin, watter gedeelte is dit? En want so 'n skenkel is 'n shin. Yes. Okay. Maar wat is 'n shank? 'n Shank is dieselfde as jou shin, presies dieselfde. Hy is net heel. Hy is nou net nie gesny op wat dis wat 'n shank is. Yes. Well, okay. Dis baie interessant. Dankie, Jaco. Dit is seer.